Goeienaand Suid-Afrika, middernag. 26 Junie, Vrydag aand, middernag by julle. Tyd van hierdie berig. Nou, ons het gesien gisteraand, daar was berigte gisteraand het die IRGC besluit dis 'n goeie idee om 'n drone op 'n Singapore skip te skiet, cargo skip. En die drone het die skip getref, net een. En hulle het gebrag weer vandag dat hulle sal die stryd kontrol soos hulle wil en dat hierdie peace talks nêrens heen gaan nie, hulle het beheer. Nou daar klaar baie kommentators vandag uitgekom, veral anti-Trump kommentators wat gesê het ja, kyk, president Trump het nie tande nie, hy wil net niks maak nie, hy wil net mooi praat, mooi praat. En dis so. Hy probeer diplomatie die eerste kans gee om die probleme op te los. Hulle het onmiddellik kontak gemaak met die Iran regering en vir hulle gevra wat gaan aan? Hoekom skiet julle nou op 'n skip? En hierdie dag was daar oor en weer gebellery en gepratery. Maar vanaand nou deur die donker is daar in Iran net so rukkie terug het die US military strikes binne Iran gaan doen. Drie plekke. Nie net een drone geskiet soos wat Iran nie, sommer drie plekke gaan strike. Missiel opgaarplekke, drone opgaarplekke van waar daai drone vandaan gekom het. Radarinstallasies. En nou is dit weer stil. Ons het vermoed Iran sal nou weer begin probeer missiele in sy buurlande inskiet. Daar niks gebeur sover nie. Mens weet dit kan dalk later vanaand gebeur. Maar Iran verstaan nou, hopelik, dat die US military is nog steeds in die omgewing. Al twee daai aircraft carriers is daar, hy strike groups, die ander skepe is nog steeds daar, die 50,000 soldate is steeds daar. As hulle wil silly bugger speel met president Trump, gaan hulle maar vir hulle kry. En hy het hulle gestrike net so ruk terug, seker net so uur terug. Strikes gedoen daar binne in Iran. So beteken nie dis nou verby, die peace talks is verby en die ceasefire is oor nie. Hy het 'n once-off strike gaan doen net om vir hulle te sê ons kan dit nog steeds doen. Nog steeds het Amerika, en hulle kan nou sien, vol air superiority bo oor Iran. Ons kan enige deur aanvlieg en strikes gaan doen net waar ons wil. En hulle weet dit. So hopelik klap in die gesig vir hulle om by te kom en terug te kom na die planne toe. En vir hulle bes wil. Maar dis waar ons vanaand staan. Ek sal kyk as ek later nog iets sien optel. Vir retaliation of iets en sal ek 'n nuwe berig maak, maar dis dan vir nou. Geniet die res van die nag, die wat nog slaap. Lekker slaap. Sien julle Saterdag.